Doreen! Doreen! Waar was jy die hele tyd? Jy was vir jou phone en alles. En mense ook nog. Jy kan ons die resepsie net so los nie, maar wat gebeur as jy iemand kom? Ek was hier agter, ek het die ding skoon gemaak. Kykie. Sy is mooi, ne? Wat? Marilyn Monroe, man. Sy is mooi, ne? Lyk nogal na. Regtig? Dink jy so? Sê mos. Kan ons dit nie ophang nie? Ek dink jy moet liever in die kantoorkie hang. Wie het my kom soek? Kenny van Mr. Maaiberg. Hy is in die ladies bar. Hoe is dit? Die kroeg maak eers vanaand 6:00 oop. Wat soek jy hier? Ek het vir jou gesê ek kan jouself help met die drank. Dis nie nodig om so moeilik te wees nie. Ek sit al ure vir jou en wag, man. Ek het 'n boodskap van meneer Maaiberg. Steek jou boodskap en jou dinge op. Hey. Jy kan nie so met my praat, hier sal net tweede kom. Net tweede. Meneer Maaiberg wil hê. Shut up! Shut up, sê jy. Los los. Shut up. Wie is dit? Hey. Hiervoor sal jy boet, Penny. Jy moes dit nooit gedoen het. Hiervoor ga jy boet. Ek het nie hulle protection racket nodig. Ek sal vir myself sorg. Ek is bang, man. Vir wat? Jy hoef nie te wees nie. Nie vir hulle nie. Ek ken hulle soort boot het onder, binne tot buite. Is die slimpiete wat my worry. Die wat? Lawyers en sulke goed. Hulle is gevaarlik. Nie hier klop vullis van die strate nie. Jy moet hulle jou skrik maak nie.